Mense soos Uitemal, Boerneef, Ses Leroux, Koos Du Plessis, Anton Goosen, Gey Korsten, Krieke Kesenkamp, Lurika Rag en vele ander het aan musiek Afrikaanse woorde gegee. So ons is nou hier by die toekomsbou museumteater en ons het nou net so pas deurgegaan en van die leerlinge wat saam dit deurgemaak het saam met ons daar was, ons is so 'n groepie van 10 gewees, was die manne van Affies. Nou hier langs my staan Mornay, huis van Affies. Mornay, sê gou vir my vinnig jou algehele jou oorhoofse indruk. Hoe het jy dit beleef? Oom, ek het dit baie geniet. Die laaste deel is vir my dit hoop vir my gegee, die idee dat daar nog hoop vir ons land is en toe vir keer dat ons die Engelse oorwin het en struikelblok oorkom het, dit geef vir mense reg hoop in ons taal, ons land en ons kultuur. Absoluut wat jy sê. Sê gou vir my, het jy geskiedenis op skool? Ja, ek het geskiedenis en ek is ook in die Voortrekkers. En jy is by die Voortrekkers, so hierdie geskiedenis was nie vir jou ewe skielik vreemd gewees? Nee, ons leer, ons het laas jaar oor die Afrikaanse Boereoorlog baie geleer. Ja, jy sien, ek dink wat baie keer gebeur is dat ons kinders of ons kinders wat in skool is, wat nie geskiedenis het nie, verstaan nie byvoorbeeld hierdie teater nie. Dit sal vir hulle baie, dit sal bietjie vir hulle 'n kultuurskok wees. Stem jy saam of hoe sien jy dit? Oom, ja en nee. Ja, dit is baie vreemd want jy leer eers van graad 10 af en op van die Suid-Afrika se geskiedenis spesifiek. Maar dit sal ook weer nie noodwendig geskop wees, maar dit 'n goeie ding sal wees vir vooral jong leerders, jong Suid-Afrikaners om hulle erfenis te leer ken en te bevorder. Korrek, want hierdie is immers 'n gedeelte wat gaan oor ons Afrikaner geskiedenis, maar op die ou einde van die dag kan almal wat hier kom deelneem tog sien waar skakel hulle in die geskiedenis. Maar sê vir my, die aanbieding van die akteurs, hoe het jy dit beleef? Hoe het jy wat is dit vir Christina beleef? Oom, dit was baie lekker. Jy voel deel van die storie. Jy is in die storie en daar was die Ossebraa brandwag ook daar was. Daai was ook ek daar baie geniet. Jy was deel van die verhouding. Sy was nogal streng, nee. Ja, oom, maar val in die klaskamer en die sekretaris is. Hoor jy sommer dis tipies hoe die generaalskap daai militêre manier waarop die ouens gewerk het destyds was, nê. Jy hoe het jy enigsins so streng moes met onderwyser in jou skool? Ja, oom, daar's 'n paar, maar ek wil nie name noem nie. ek sal eerder nou komment. Dat ons hom nou nie op die spot sit hierso nie. Maar ja, sal jy jou vriende, jou skoolvriende, jou familie en dis meer aanmoedig om ook by die museumteater te kom bywoon? Ja, definitief oom. Dis 'n nuwe diepte van ons geskiedenis wat mense leer nie noodwendig net in die alledaagse lewe sal bykom nie. So dit is definitief ek sal dit aanbeveel vir al my vriende van die. Dink jy ons jeug kort meer van dit? Ja. Daar is hy, so praat Affies man hierso en ook 'n laaste vraag wat ek hom bevra is, hoe het jy gevoel toe jy sien Affies Afrikaans Hoërskool se vlaggie het ook daar gewapper in een van die toneelstukke? Ons het dit glad nie verwag nie, maar ek voel dit is 'n belangrike deel in die Afrikaanse geskiedenis, vooral vir die onderrig, Afrikaanse onderrig. Het dit definitief 'n pad gebaan vir die ander Afrikaanse skole in Pretoria. Nou ek gaan nou vir Mornay vra om gou vir julle uit te nooi, val ons jong kykers uit te nooi. Mornay, wil jy nie gou vir al ons kykers uitnooi na Toekomsbou se museumteater nie? Julle moet definitief hier uitkom, dit is 'n nuwe perspektief van die geskiedenis wat jy leer en dis nie 'n mors van tyd of geld nie, dit is werklike ervaring. Dat is hy, so praat die man van Affies en dan sien ons uit om julle hier te sien. Julle weet, is die Voortrekkermonument .org. Gaan kyk gerus daar so en bespreek jou kaartjes. Baie dankie. Kom ontdek ons story, saam met my. Jy kan jou kaartjie bespreek by die Voortrekkermonument se webblad. Sy ingang sal hy daar op. Kom wees saam met ons 'n toekomsbouer.